Goeiemôre broers en susters, baie welkom by die erediens wat vandag uitgesaai word op 24 Januarie 2021. Ek vertrou dat ons almal saam die Here se aangesig sal ervaar en sy nabyheid. Kom ons begin met 'n fotum. Ons sing lied 156 daarvan vers 2 en vers 3. Hierdie woorde wat ons gesing het, groet die Here ons met genade, barmhartigheid en vrede, omdat hy God, ons Vader is, en sy Seun Jesus Christus, ons Here is, wat deur sy Gees in ons werk. Nadat die Here ons gegroet het, met genade, barmhartigheid en vrede, sing ons 'n lofsang, lied 530, daarvan vers 1 en vers 2. Ons skuldbelydenis vanoggend gaan ons doen deur in stilte 'n paar oomblikke elkeen daar waar ons ons bevind te bid, te erken dat ons sondaars is en dat ons skuldig staan voor die Here se wet. Kom ons doen dit. Nadat ons nou ons skuld bely het, hoor ons
dat die Here ons vrygespreek het van al ons sonde. Ons lees dit amper op elke bladsy van die Bybel, van God se groot barmhartigheid en liefde. Daarom sing ons lied 245 vers 2, om daarop te antwoord, maar ook mekaar daaraan te herinner. Ons bely nou ons geloof saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Die Here het sy wet gegee, sodat ons ons liefde, wat die hoofinhoud van die wet is, kan toets daaraan. Maar hy het ook sy wet gegee, sodat hy ons daarmee kan uitstuur, die wêreld in. Om hom lief te hê met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand en al ons krag, en ons naaste soos onsself. Kom ons doen dit. Kom ons bid saam. Here ons Vader, baie dankie dat ons vanoggend, soos elke dag, selfs wanneer ons heeltemal alleen is, U naam kan aanroep, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, die God wat sy liefde kom bewys het aan sondaar mense en hulle sy kinders gemaak het, dat hulle aan hom kan behoort, altyd en ooral, in lewe en sterwe, goeie en slegte tye. Ons dankie dat U ons nooit sal vergeet nie, omdat U dit beloof het, en dat U altyd sal bly praat, dat die stem sal bly weer klink reg oor die wêreld, in die ore van die kinders, om in hulle gedagtes vas te steek as 'n troos en versterking, maar ook in hulle wat nie in U wil glo nie, se ore sal weer klink en in hulle gedagtes sal vas steek om te wil glo. Beweeg sulkes deur U Gees om U te glo. Beweeg ons as U kinders om U te glo en aan U verbonde te bly.
Ons bid vir almal, nie net in ons gemeente nie, maar ook in ons dorp, in ons provinsie, in ons land en reg oor die wêreld. Wat almal as het ware in dieselfde bootjie is. En nie daar kan uit nie. Wat baie keer dieselfde ervarings en frustraties het. En vrese. Ons bid dat U ons sal versterk. Dat U ons sal help. En dat U die wonder sal laat gebeur. Dat hierdie virus mettertyd, op U tyd, sal verdwyn. En ons ook aan U al die dank en die eer kan bring. Dat U ons weer, soos in die verlede, gered het. Weer opgehelp het. Ons vra dit omdat U gesê het, ons moet al ons bekommernisse na U toe bring. Al ons wense eintlik. Daarom bring ons dit. En gee ons dit vir U, om daarmee te maak wat U wil. Want wat U wil, is vir ons die beste. Ons kan nie sonder U lewe nie. Maar ook nie sonder U woord nie. Daarom vra ons dat U U woord nou, as ons dit lees, maar elke keer as ons dit lees, vir ons sal oopmaak, dit op die tafel van ons hart sal skrywe, sodat ons daarmee en daaruit kan lewe. Ons bid dit saam, net om Christus se ontwil. Amen. Ons skriflesing kom vandag uit Markus, hoofstuk 12, vanaf die 28ste vers tot aan die einde van hoofstuk 12. Een van die skrifgeleerdes het hulle hoor redeneer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle 'n goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom, wat is die heel grootste gebod? Jesus antwoord hom, die eerste is, luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en al jou krag. En die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. Pragtig, meneer, sê die skrifgeleerde vir hom. Dis waar wat u gesê het, die Here is die enigste God en daar is geen ander God as hy nie. En om hom lief te hê met jou hele hart en met jou hele denke en al jou krag en om jou naaste lief te hê soos jouself is van meer belang as al die brandoffers en ander diereoffers. Toe Jesus hom so verstandig hoor praat, sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God af nie. Niemand het dit toe meer gewaag om hom 'n vraag te stel nie. Jesus het toe voortgegaan om die mense in die tempel te leer en hy het vir hulle gesê, hoe is dit dat die skrifgeleerdes sê dat die Christus die seun van Dawid is? Dawid self het deur die ingewing van die Gees gesê, die Here het vir my Here gesê, sit aan my regterhand, totdat ek jou vyande aan jou onderwerp het. Dawid self noem hom die Here. Hoe kan hy dan sy seun wees? Die groot menigte mense het graag na hom geluister. Terwyl Jesus die mense leer, het hy gesê, pas op vir die skrifgeleerdes wat daarvan hou, om met swierige klere rond te stap en om op straat begroet te word. Wat in die voorste sitplekke in die sinagoge en die ereplekke by die feestmaaltye sit. Hulle palm die huise van die weduwees in en sê vir die skyn lang gebede op. Hulle sal baie swaar gestraf word. Jesus het toe reg oor die offergawe kus gaan sit en kyk hoe die mense geld daarin gooi. Baie ryk mense en het baie geld ingegooi. Daar het toe 'n arm weduwee gekom en 2 muntstukkies ingegooi. Dit was baie min werd.
Hy het sy disippels nader geroep en vir hulle gesê, Dit verseker ek julle, hierdie arm weduwee het meer ingegooi as al die ander mense wat iets in die offergawekis gegooi het. Hulle het allemaal uit hulle oorvloed iets ingegooi, maar sy het in haar gebrek alles ingegooi wat sy gehad het. Alles waarvan sy moes lewe. Ons lees tot sover. Liewe broers en susters, Jesus het hom nie met onbenullighede besig gehou nie. Hy het nie oor goedertjies gepraat wat nie belangrik was nie. Ons het laas Sondag gehoor hoe dat hy uitgewys het wie die belangrikste persone in sy koninkryk sal wees of is. Maar hy het ook gesê watter dinge sal belangrik wees in sy koninkryk. Hy het die kindertjies uitgesonder as die belangrikste en die diens, die sorg vir mekaar, het hy uitgesonder as die belangrikste. Vandag gaan ek 'n bietjie verder gaan en soort van agter hom aangaan en probeer luister wat sê hy van hierdie diens, hierdie sorg aan mekaar. Paulus het dit goed gehoor, want in Handelinge 20 vers 28 en verder beklemtoon hy dat die gemeente vir mekaar moet sorg. En hy sê onder andere dat wrede wolwe sal kom om hulle aan te val en uit mekaar te jag. Die vraag is, hoe sorg ons vandag? Een mens sorg deur te gee. En ons gee. En ons gee eintlik graag. Toe Sali 'n boodskap uitstuur dat die spens leeg is, half verskonend, ek is jammer dat ek nog 'n keer moet vra, toe sy weer sien, toe is die spens vol. Ons word aangespoor om ons dankoffers getrou te gee. Ons weet dat gee 'n belangrike beginsel is vir ons as kerk van Jesus Christus. Gawes, die gee, die offers, kan opgedeel word in verskillende soort offers. Voor die tyd van Moses het Kain en Abel spontaan 'n offerseremonie gehou waarvan ons in Genesis 4 lees. Ons kry dit ook by Noag wat spontaan 'n altaar bou as hy weer grond onder sy voete voel. En dan Abraham na hy in Kanaan aangekom het, wat spontaan 'n altaar vir die Here oprig, waarvan ons in Genesis 12 lees. Die eerste keer wat daar in die Bybel verwys word na 'n gedeelte van jou inkomste of jou besittings, vind ons in Genesis 14 vers 20. Die Hebreeuse woord wat daar gebruik word, dis maaser, beteken tiende deel. Dis nie 'n godsdienstige woord nie, dis 'n rekenkundige of 'n wiskundige woord wat gewone persentasie aandui. Dit was pas nadat Abraham teruggekom het van 'n oorlog teen koning Kedor Laomer, wie hy en sy makkers gaan verslaan het en so vir Melchisedek gered het. Dis toe dat Melchisedek Abraham geseën het en vir hom en sy makkers kos en wyn gebring het, vir hulle gesorg het. Toe het Abraham uit dankbaarheid die beginsel van die maaser toegepas. Hy het 'n tiende deel van alles vir Melchisedek gegee. Belangrik om raak te sien dat Melchisedek nie daarvoor gevra het nie. Dit was nie vergoeding vir 'n diens wat gelewer is nie. Dit was net 'n dankie vir wat hy gedoen het vir Abraham en sy man. Die maaser kom ook voor in Jakob se gelofte aan God in Genesis 28 vers 22. God beloof sy teenwoordigheid en sorg en vra niks in ruil nie. Jakob doen dit vrywillig om dankie te sê, selfs voor hy dit ontvang het. Hy gee spontaan omdat God beloof het. Die Bybel praat ook van
vereiste gawes of verplichte gawes. Ons kry dit toe Josef in Egypte was en die farao geadviseer het om 1/5 van die oes op te berg vir die swaar jare wat aan die kom is. Ons lees dit in Genesis 41. Dis as het ware die eerste keer dat 'n mens van 'n soort nasionale belasting hoor en dit was 20%. Hierdie offergawe was nie vrywillig nie. Dit was nie uit liefde en dankbaarheid teenoor die Here nie. Dit was 'n staatsverpligting. Hiermee moes die staat vir sy mense sorg en dienste lewer vir 'n goeie lewe in die land. Dit het toe 'n instelling geword. So moes die Leviete 10% van alles gee om alles in en om die tempel te laat werk. Dan was daar nog 'n feesbydra van 10% om die godsdienstige program in die land te laat werk. En dan nog 1/1 vir die armes, wat 'n nasionale welsynprogram was vir die armes. Vroeger, sy vrywillige bydraes was nou verpligte belasting. Dit het meegebring dat die Israeliete 'n bydra van 23% van alles wat hulle gehad het of ingekry het per jaar moes gee. Boonbehalwe hierdie verpligte bydraes was daar nog steeds vrywillige of spontane bydraes. Daar was geen berekening hiervoor gemaak of 'n persentasie daaraan toegeken nie. Daar is klem geleë op die gesindheid waarmee die offer gebring is. Ons lees byvoorbeeld in Spreuke 3 vers 9-10: As julle julle gawes aan die Here gee, sal julle skure vol wees en julle kruike oorloop van wyn. Die eerste vraag wat ons in die moderne tyd sal vra, is hoeveel het hulle gegee? Die antwoord was soveel as wat hulle wou. Maar in die Ou Testament word daar net melding gemaak van vrymoedigheid. In die mooi Engelse woord generous. Dit kom uit 'n gewillige hart eerder as uit 'n bultende sak. In die Nuwe Testament word daar ook melding gemaak van die gee van gawes aan God. En hoewel die Nuwe Testament heelwat van die Ou Testament verskil, bly die beginsel tog dieselfde. Vooral die stuk of die deel van die gewillige hart. Jesus self het ook onder die wette van Moses gelewe en was, net soos die ander Jode, verplig om 23% van alles te gee. Dit was 'n godsdienstige belasting om die priesters in diens te hou, 'n godsdienstprogram te laat loop en 'n welsynsprogram. Die Fariseërs het selfs oor die belasting gespog. Dalk vir 'n spesiale plek in die hemel, as 'n mens Lukas 18 gaan lees. En dit het Jesus nie afgewys nie. Hy het dit nie se muur van die tafel afgevee nie. Hy het gesê, gee aan die keiser wat die keiser toekom, en gee aan God wat hom toekom, in Matteus 22. Aan die keiser is dit 'n verpligte gee, maar aan God 'n vrywillige gee. Oor die vrywillige gee aan God, is daar geen teks in die Nuwe Testament wat 'n persentasie van jou inkomste of besittings wat vrywillig gegee moet word aanwys nie. Nie Jesus of Paulus of enige ander skrywer in die Nuwe Testament gee so 'n aanduiding nie. En daar's dadelik twee vrae wat opkom. Waarom nie? Dit sou tog makliker gewees het as ons 'n wet gehad het om na te volg. En 'n tweede vraag, wat sou die doel daarvan wees om dit so te doen? Die eerste antwoord, Jesus en Paulus en die ander skrywers het geweet dat vaste en strenge wette mettertyd skuldgevoelens tot gevolg het en dit ondraaglik maak om te lewe. Daarom moes dit vrywillig wees. Verder moes daar in elke godsdienstige aksie, geloofsaksie, wat ons aangaan of wat ons doen, moes daar troos wees. Ons moet met die vrywillige gawe wat ons gee, getroos word, met die wete dat God dit aanneem,
dat het vir hom aanneemlik of aanvaarbaar is. Indien nie, het ek mos nie 'n kans dat God tevrede sal wees met die gawes wat sy kinders gee nie. Natuurlik koop ons nie hiermee 'n plek in die hemel, soos die fariseers dalk gedink het nie. Die tweede antwoord, wat sou God hiermee en met my, die gewer van die gawe wil bereik? En dan is die eerste ding wat God wil bereik, is dat ek hom beter sal kan ken. Ons moet God beter leer ken met dit wat ons gee. David skryf in Psalm 24 vers 1, die aarde en alles op die aarde en alles wat die aarde kan bied, behoort ten volle aan die Here. En hierby is ons ingesluit. Ons is sy eiendom. Dit word ook deur David in 1 Kronieke 29 vers 14 bevestig. God wil hê dat ons hom beter sal ken. Tweede, dat ons sal weet dat ons sy bestuurders, sy rentmeesters op die aarde is. Wat eintlik verkondig en werk asof alles aan God behoort. Hy het dit reeds aan die begin vir Abraham en Eva gevra. Hy het hulle onder hierdie voorwaarde aangestel. Hy het alles op die aarde, in die aarde, onder die aarde, alles aan hulle toevertrou. Derdens wil die Here met die gawe wat ons gee, dit bereik dat ons erken dat ons alles wat ons het en nog sal kry, van God gekry het, omdat hy 'n genadige God is, liefdevol en barmhartig, en ons dankie sê vir dit wat hy aan ons gegee het. In die vierde plek is dit ons manier om hulp te gee in nood. Die voorbeeld van die kerk in die eerste eeuw, waarvan ons in Handelinge 2, Handelinge 4 en Handelinge 11 lees, dit staan vir ons soos 'n paal bo water. En hierby was daar ook finansiële hulp, geldelike bydraes, soos wat ons vandag doen. In die vyfde plek het dit gegaan daaroor dat die bediening van die versoening hiermee ondersteun word, aan die gang gehou word, die kerkse werk. Paulus reis deur die hele bekende wêreld van daardie tyd om die boodskap te verkondig en gemeentes te stig, en hy word deur die bydraes van die gelowiges gedra. Met ons bydra vir byvoorbeeld sendingwerk, wat eintlik verkondiging van God se woord is, betree ons self die sendingveld, al sit ons dalk baie ver daarvan af. Ons lees hiervan in Paulus se briewe, onder andere aan die Filippense in hoofstuk 4 vers 15 en 16. Laastens is hierdie gawe wat ons gee 'n offer. Die voorbeeld van Saggeus wat 'n beduidende offer bring na hy God se genade gesien en beleef het, toe hy in Jesus se teenwoordigheid kom, sta uit. Hy gee sommer die helfte van alles wat hy het, lees ons in Lukas 19 vers 8. Die helfte, 50%, sonder dat dit gevra word, vrywillig. En dan kom Jesus en dan gebruik hy die ou dame wat haar offergawe, 2 koper muntstukkies in die kus gooi. En dan sê Jesus, dis die meeste wat iemand nog ooit gegee het, want is alles wat sy gehad het. God gee nie sy liefde en genade en persentasies aan ons nie. Hy stuur sy seun, sy alles. Hy hou niks terug nie. Daarom gee die Nuwe Testament ook nie 'n persentasie vir die vrywillige bydrae van gelowiges nie.
En dat is ook geen verplichting nie. Dat is vrijwillig, uit dankbaarheid voor alles wat ons van God gekry het. Dit kom uit ons harte uit en daarmee sê ons, hiermee gee ek alles wat ek het. Natuurlijk wil God hê dat ons genoeg moet hê om van te leven in sy wereld, die aarde, moet bestuur namens hom. Hy vra dat ons oordeelkundig sal wees en verwag verantwoordelike optrede van ons kant. Ons hoef nie so saggees die helfte te gee of, soos die ou dame, alles nie. Hy vertrou ons oordeel, want hy lei ons op die regte paaie, ook wat dit betref. Broers en susters, ek wil vandag die geleentheid gebruik om dankie te sê. Ek hoop nie, dis onvanpas nie. Gedurende die afgelope jaar het ek dikwels eenkant onder die boom gesit en soos Thomas, die kleingelovige, gedink oor die toekoms van die NG Kerk Kimberley. So het dit seker recht deur Suid-Afrika plaasgevind, gebeur met mense. My vooruitbeplanning vir die gemeente het my gedagtes vasgedraai en gereeld moedeloos gemaak. Maar elke keer het God uitkoms gegee en weer my geloof versterk. Hy het my verstom oor hoe dat hy gesorg het vir alles wat nodig is. Vandag kom sê ek dankie, baie dankie vir elke bydra wat gedurende die afgelope jaar sedert die eerste toesluitaksie verlede jaar gemaak is, vrywillig, uit liefde, met goeie gesindheid. In 2021 vra die Here ons harte, nie 'n presentasie van ons hart nie, nie net 'n stukkie daarvan nie, maar ons hele hart. Want dan weet hy, dat hy ons op elke plek waar hy ons wil gebruik, heelhartig sal hê. Hy vat ons harte na waar hy dit wil hê, of nog beter gesê, hy vat ons harte saam waar hy is en waar hy gaan. Die Here help ons in 2021. Om sy wil te doen. Amen. Kom ons dank die Here vir sy woord. Here onse Vader, ons dankie dat ons U mag ken, dat U openbaar Uself bekend maak as ons God, as ons Vader wat in die hemel is. Daarom sê ons, laat U naam geheilig word. Daarom vra ons, laat U koninkryk kom, hier, maar ook ooral reg oor die wereld, sodat die wereld kan weet. Laat die liefde ons dring om U te dien. Laat die liefde ons dring om mekaar te dien en te versorg. Ons bid dat U ons sal lei op die pad wat U vir ons vir 2021 bepaal het, uitgewerk het, sodat ons gelukkig en tevrede as U kinders saam kan lewe. Gaan asseblief met ons, net om Christus se ontwil. Amen. Ons slotsang is lied 528, daarvan al 3 die verse. Leer my, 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 le
his blood. Oh, may our kentlik hear an evark of the conswakers mark you my stark. Vul met u geest mij, breekbare kruik, dat u mij overal met de gebruik. Ontvang nou die seën van die Here en gaan lewe in vrede. Geliefdes, die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van sy Gees, bly met julle elkeen vir altyd.